Hi baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. Hierdie week kyk ons na les 8 om versukses te beplan vir 18 tot 24 Februarie. Hierdie week se geheteksvers vind ons in Kolossense 3 vers 23 en 24 en dit lees soos volg. En wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie, omdat julle weet dat julle van die Here die erfenis as vergelding sal ontvang, want julle dien die Here Christus. Kolossense 3:23 en 24. Ek lees weer. En wat julle ook al doen, doen dit van harte soos vir die Here en nie vir mense nie, omdat julle weet dat julle van die Here die erfenis as vergelding sal ontvang, want julle dien die Here Christus. Kolossense 3 vers 23 en 24. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n nuwe dag en 'n nuwe dag se les, nuwe seënings, u die beskerming deur die nag en die geleentheid, Here, om weer die woord oop te maak en daaruit te leer. Ons bid, Vader, asseblief dat u ons sal lei in u woord sodat ons u wil vir ons lewens kan verstaan. En help ons ook asseblief om dit te kan uitleef. In Jesus se naam. Amen. Ai baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Dinsdag 21 Februarie, die bymekaar maak jaar en soos ons gister gesien het, is God se ideaal vir die mens om in een of ander hodanigheid te moet werk. En hierdie tyd word beskryf ook as arbeidsjare en dit vat gewoonlik so 40 jaar van ons lewe wat ons moet werk. En vir baie mense is hierdie die tydperk wanneer haar kinders grootgemaak word en opgevoed word, wanneer 'n huis gekoop word of ander groot aankope gemaak word. En hierdie kan 'n baie intensiewe finansiële tydperk wees. Hier is ook 'n baie sensitiewe tyd want hier leer die gesin in hierdie tyd om saam te werk. En hierdie is ook die tydperk wanneer gesinslede lewenslange bande sluit. En ongelukkig gedurende hierdie tyd kan finansiële stres die huwelik verwoes en ongelukkig gebeur dat dogvuls maar gesinne waar albei partye Christelike verpligtinge nakom, Bybelse beginsels volg, is so 'n huwelik, so 'n gesin meer stabiel. Die les vra ons om kyk na 1 Timoteus 5 vers 8, Spreuke 14 vers 23 en Kolossense 3 vers 23 en 24. Dan word gevra watter belangrike insigte kan ons uit hierdie teksverse oor die gesinsfinansies kry? Nou 1 Timoteus 5 vers 8 sê, maar iemand wat vir sy eie mense en veral sy huisgenote nie sorg nie, het die geloof verloën en is slegter as 'n ongelowige. Spreuke 14 vers 23 sê, in enige moeitevolle arbeid is voordeel, maar praatjies is net tot gebrek. En dan Kolossense 3 vers 23 en 24 en dis natuurlik ons gehete teksvers. En wat julle ook al doen, doen dit van harteus vir die Here en nie vir mense nie. Omdat julle weet dat julle van die Here die erfenis as vergelding sal ontvang, want julle dien die Here Christus. Gewoonlik is die man die hoof broodwinner van die gesin. En dit selfs wanneer beide man en vrou werk. En dan kan daar onvoorsiene omstandighede ontstaan, soos siekte of een of ander ekonomiese agteruitgang vir een of ander rede wat hierdie ideaal moeilik maak en daarom moet daar daar volgens aangepas word. In Psalm 127 vers 3 noem die Here kinders van gedier in hierdie tydperk in die lewe gebring word. Noem Psalm 127 vers 3 'n erfdeel van die Here. En om kinders groot te maak is 'n baie groot verantwoordelikheid. Christelike ouers moet hulle kinders oplei om onafhanklike volwassenes te word en geskik te wees vir die samelewing. Hier volg 3 punte om ouers te help. 1. Om 'n Christelike atmosfeer in die huis te skep. Gereelde en interessante huisgodsdiens speel 'n baie belangrike rol in 'n kind se lewe. En klem op gereelde. Dit sal 'n kind leer om self ook gereelde tyd saam met die Here te spandeer. En dan interessante huisgodsdiens wat gepas is vir die kinders. Ek het al baie gehoor hoe daar gesien hoe daar mense is wat huishoudings dien hou vir kleintjies en um, hulle lees hoofstukke van die Bybel en die kinders slaap al lank al. En dan gereelde Sabbatskool en kerkbywoning. As ma en pa nie gereeld kerk bywoon nie, dan gaan boetie eens hier dit ook nie doen nie. En dan getroue tiendes en offergawe gee. Hierdie is wonderlike gewoontes wat vroeg in die lewe gevorm moet word. Dan die tweede punt omara te leer om gewilliglik en met dankbaarheid te werk. Ons moet ons kinders leer van vroeg af dat ywer en integriteit wanneer haar gewerk word altyd raakgesien word, waardeer word en beloon word. Hulle moet leer dat geld ontvang word nadat ons ons tyd gebruik het om take wat vir ander kosbaar is te verrig. En dan punt nommer 3 om by te dra tot 'n goeie opleiding. 'n Skole kos vandag baie geld. Nie net die skoolfonds nie, elke dag moet daar geld uitgehaal word. En dan praat ek nou van staatskole, wat nog van private of Christelike opleiding. Maar vir ouers wat nie net vir hierdie lewe beplan nie, maar ook vir dit wat daarop volg, is dit die kos te werd. Vraag aan die einde van die dag Natuurlik het niemand maak nie saak wat gedoen word nie. Natuurlik het niemand enige waarborg wat 'n rigting hulle kinders sal inslaan nie. Waarom is dit vir ouers belangrik om hulself nie te blameer vir die verkeerde keuses wat hulle ouer kinders dalk mag maak nie. Wel dit is 'n moeilike ene. Want 'n mens het toe jy jonk was baie foute gemaak, dom foute en baie van ons het meer dom foute gemaak as ander. En 'n mens wil nie graag hê dat jou kinders daai selfde foute moet maak nie. Daai selfde dom besluite moet neem nie, want 'n mens le dra lewenslank en letsels aan daardie foute en maak die lewe soveel meer ingewikkeld en moeilik as wat dit moet wees. En ons wil nie hê ons kinders moet deel daai dinge. Gaan nie maar op die einde van die dag neem hulle tog nog steeds aan eie besluit en kan ons nie besluite vir hulle maak nie. Ons kan hulle net leer en hulle rig. En natuurlik, daar's geen ouer wat nooit 'n fout maak in die opvoeding van hulle kinders nie. Ehm um, maar daarom moet ons nog steeds vashou aan hierdie beginsel wat ons in die Bybel vind en ek sluit hiermee af. Oefen die seun volgens die eis van sy weg, dan sal hy ook as hy oud word daarvan nie afwyk nie. Dit is in Spreuke 22 vers 6. Kom ons bid. Hemelse Vader, ons het weer die foreg en die geleentheid om ons kinders voor u voete neer te lê. Here, ons het ons bes te probeer waar ons het foute gemaak. Ons bid Here asseblief dat u wat hierso in Spreuke 22 vers 6 geskryf staan. Hemelse Vader, dat dit asseblief en ons kinders 'n werklikheid sal word. Ons het hulle grootgemaak en u weet. En ons bid Here asbief dat as hulle aftoal, dat hulle weer sal terugkom. Dankie Here vir vandag se les. Dankie Here dat u tot ons harte spreek. Dat u ons leer om gereed te maak vir u koms. Wees met ons asbief hierdie res van vandag en dra ons hier asbief in u liefdevolle arms in Jesus se naam. Amen. Baie dank dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer, God se rykeseën.